Julle ons tema vanoggend is leef getrou aan jou identiteit. Nou het ek laasweek gesien, ek kan julle nou nie meer vasvra oor waar is Titus en Filemon in die Bybel nie. Julle ken nou daai antwoord, so ek kan julle vandag vra, wie was Filemon? Nee, wie was Titus gewees? Weet julle? Al wat julle van hom lees in die Bybel en daai boek naam vir julle is. Ek gaan vir julle nou sê, want dit is nogal belangrik vir die verstaan van die teks wat ons gaan doen is, wie hy was en waar hy was. Julle, as ons met mekaar gesels oor leef getrou in die identiteit, dan moet ons eers die vraag sê te antwoord, maar verstaan ons allemaal wat beteken dit as ons praat van identiteit. Vooral as ons praat van geloofsidentiteit, wie ons as geloofiges in Jesus Christus is. En ek dink, as ek nou sommer net identiteit in een sin moet sê, dit sluit alles in wat jou maak precies wat jy is. Want eindelijk is identiteit een veelzijdige concept wat soveel faktore het. Dit is jou eigenskap, jou kwaliteit, jou oortuigings. En dit onderskeid jou natuurlijk van iemand anders door. Of as ons praat van die groepsidentiteit, onderskeid dit ons van ander groepen. So kan ek gesê, daar is redelijk 5 verskillende wijses van identiteit. Die ene is persoonlijke identiteit. Met ander woorde, dit verwys na jou eigenskap en jou ervarings, jou waardes, jou oortuigings, dit wat jou as 'n individu uniek definieer. So dit sluit dinge in soos persoonlikheid, herinneringe, selfpersepsie. Dan kry jy sosiale identiteit, wat ons verwys na die ervarings wat ons gesamentlik as 'n groep saam uniek maak. So dit kan dinge wees soos geslag, professionele verbintenisse, etnisiteit, nationaliteit en selfs godsdienst. En dan kry jy natuurlijk kulturele identiteit, wat sê maar, ons het in 'n sekere kultuur groot geraak. Jy kry 'n regsidentiteit, wat sê maar, jy is ook 'n regspersoon. En dan kry jy jou sielkundige identiteit, wat natuurlijk is dit wat intern ons maak, wat ons miskien dalk die sterkste van alles wat ons identiteit bepaal. Want dit sluit dinge is so selfbeeld. Hoe kyk jy na jouself? Dit kyk na hoe jy rolle beleef in sy uitspeel in verhoudinge. So dit wat intern presenteer. So, dit is betekend, dit is makkelijk om het in een sin te sê. Maar eindelijk is identiteit een verskriklike komplekse saak. Maar op die ouende, as ons vandag kyk na geestelike identiteit, vooral met die opdracht wat ons sien hier so in Titus 2 vers 1 tot wat ons nou gaan lees, dan verstaan die ou dat ons moet verstaan precies wie ons in Christus is. Nou ja, so kom ons, kyk gauw of ons die vraag kan antwoord, maar wie op aarde was hier die Titus dat daar die hele brief aan hom geskryf is wat Paulus geskryf het aan Titus. Jy lees van sy bekering daar in Galasiërs 2 vers 3, as ek so vind ek reg onthou. As ons kyk na die brief, dan sien ons al sekere sleutelthemas wat in hierdie kort briefie wees. Die eerste een is dat Titus gesien dat daar waar hy was, dat die kerk die gesonde leer onderhou. Ons gaan een bietjie stilstaan. Hy moes kyk dat goeie werke een resultaat is van jou geloof in Christus, maar nie die rede is so dat jy daarop kan aanspraak maak vir ewigheid. En dan een belangrike gedeelte is, Titus moes ook, as ons kyk na van die ander hoofstukke wat ons nie vandag doen, hy moes kerkleiers eienskappe vestig, so hy moes die leiers van die gemeente herfaar mooi opleg. Nou maar goed, so waar was Titus gewees? Dit is nogal belangrik gewees. Titus het, as kom ons sê, nadat hy saam met Paulus al uitreike gedoen het, is hy gestuur na Kreta. Nou Kreta is 'n eilandgroep, of 'n eiland, en daardie eilandgroep was bekend vir hulle losbandigheid, immoraliteit. So in hierdie, ek wil amper sê, wêreldse omgewing, was 'n groot, ek wil amper sê, kommersiële stad, alles wat verkeerd is daar, het in Kreta gebeur. En daarom dat hy vir Titus hierdie 3 belangrike dinge sê om te doen, dat hy iets moes vestig, so dat disippels, volgelinge van hierdie Jesus,
getrou sal wees aan dit wat hulle bely. Want die verleiding was groot. Die verleiding om dit nie te wees nie, was baie groot. En julle, dit is vandag selfs waar vir ons in 'n baie verkeerde wêreld ons lewe, is die verleiding altyd daar om nie getrou te leef aan ons geloofsidentiteit wat ons eintlik is nie. Maar kom ons hoor gou-gou wat sê hy in Titus 2 daarvan af vers 1. Maar jy, Paulus praat natuurlik met Titus, verkondig jy wat pas by die gesonde leer. Ouermans moet nugter wees, waardig, verstandig, gesond in geloof, liefde en standvastigheid. Net so moet ouer vroue se optrede wees soos dit die heiliges betaal. Hulle moet nie net hulle moenie kwaadpraters wees of verslaaf aan wyn nie, maar moet onderrig gee wat goed is, sodat hulle die jong vroue kan leer om liefdevol teenoor hulle mans en kinders te wees, verstandig, kuis, toegewyd aan huis en is goedaardig, onderdanig aan hulle mans sodat die woord van God nie belaster word nie. Vermaan, miskien moet ek hierso stop en te sê, dit is natuurlik nou vir my interessant gewees toe ek gelees het, maar die vrouens moet nie aan wyn verslaaf wees nie. Dan dink ek dit, as Paulus al dit sê vir die vrouens van Kreta, dan moet jy weet dit was 'n willeplek gewees hier. Vers 6, vermaan ook so jonger mans om in alle opsigte verstandig op te tree. Stel jouself in alles 'n voorbeeld deur goeie dade, onvervalste leer en waardigheid, gesonde en onaanvegbare prediking, sodat 'n teenstander beskaap mag staan en niks sleg het om oor ons te sê nie. Slawe moet in alles aan hulle eienaars onderdanig wees, hulle tevrede stel, nie teepraat nie en nie steel nie, maar toon dat alle betroubaarheid goed is, sodat hulle in alles die leer van God, ons verlosser, aantreklik kan maak. Ek dink op 'n manier is daai laaste sinnetjie amper die kruks van hierdie gedeelte. Hoekom 'n ou getrou aan jou identiteit as 'n gelowige moet leef? So om sodoende vers 10 se laaste gedeelte, die alles die leer van God ons verlosser aantreklik te maak. Ons lees tot sover. Wanneer Paulus met Titus praat en hy afstop daar in die eerste vers wat sê maar jy verkondig jy wat pas by die gesonde leer, dan wil hy vir ons kom vertel oor die fondasie van ons geloof is so belangrik. Die gesonde leer is om te hou by die leer van die apostels en die Here Jesus Christus, want dit lê eintlik die grondslag van alle instruksies wat volg, nie net in Titus nie, maar eintlik in die woord van God. As jy nie die gesonde leer ken nie, dan is jy soos Jakobus, soos 'n brander wat heen en weer gedryf word. Jy het nie vastigheid in jou geloof nie. Jy kan maklik jou oë oopmaak vir dwaalleerders, dwaalleeringe. En in Kreta was natuurlik die aanloklikheid van die hedonisme, die losbandigheid, die immoraliteit en baie wyn, losvrans was natuurlik groot aantrekkingskrag. Ek dink as ons dink oor waarom 'n gesonde leer. En 'n gesonde leer is niks anders as om te bly by wat die woord van God ons leer. Dis waarom dit so belangrik is dat jy self ook met die woord stoei. Al is daar gedeeltes wat soms moeilik is. En weer eens, ek het niks teen mooi boekies wat Nina Smit en ek in die ook al geskryf het en Solly Osredek of wat ook al, ja, daar staan baie mooi goeders partytjie daar, maar dit bly hulle interpretasie van wat hulle daar lê. Jy self moet in die woord van God stoei en die Heilige Gees vertrou en by betroubare mense eindig met goed wat jy nie lekker verstaan nie. Ek dink julle die hele George gebou wat ineengesak het, is nogal gereeld. Ek bid vir daai mense, is gereeld in my kop en dit is een van die sekere grootste tragedies. Daar het om 70 mense wat doodgebrand het in Johannesburg. Was dit hierso in die Suid-Kaap 'n groot tragedie. Maar en ons weet nog presies wat die rede was daarvoor. Maar ek dink nie dat as jy 'n bouer is, dan moet jy hoë kwaliteit materiaal gebruik. Jy moet sement maak as jy die fondasie gooi, dan moet jy sement maak wat sterk gaan wees, wat die gebou gaan kan hou. En so gaan dit 'n duursame struktuur verseker.
En net so het 'n gesonde verstaan van die kerk leer van dit wat die Here Jesus ons leer in die woord. Dit vir ons 'n sterk fondament dat ons geloof kan sterk staan en dat ons dan makliker ook getrou kan wees aan ons identiteit as gelowiges. En daarom moet ons met die woord besig wees. Lees 'n ou versie vir die dag, woordjie of wat ook al, maar stoei self met die woord van God. Moenie daarvan afskei nie. In Titus 2 vers 2 tot 5 sien ons die volgende sin. Ouermans moet ligter wees, waarde verstandig, gesond in die geloof, liefde en standvastigheid. Net so moet ouer vrouens so optrede wees, sodat heilig is met taam, hulle moet nie kwaadpraters wees of verslaaf aan wyn nie, maar moet onderrigeen dit wat goed is, sodat die vroue, jong vroue kan leer om liefdevol teenoor hulle mans en kinders te wees. Ou manne word geroep om sober van gees, eerbaar en gedoe, gesond en liefdevol harding te wees. Wat Paulus hierso vir Titus kom sê, is dat ons as gelowiges moet rolmodelle wees vir mekaar. En dan veral, nie noodwendig altyd in ouderdom, maar veral vir mense wat 'n lank pad met die Here Jesus stap, wat reg toegewyd lewe, het nodig om rolmodelle te wees vir hulle wat jonk in die geloof is, of hulle wat jong vrouens of jong manne wees. En is nie dat omdat ek dink Paulus die kraat van vrouens so goed geken het in Kreta, dat hy gesê het die vrouens moet gedra soos wat mooi mense betaam, hulle moet kuis lewe, hulle moet hulle nie dronk maak van wyn en goed nie. Van Kreta was absoluut bekend vir hierdie losbandige lewe. As ons sê dat ons moet rolmodelle wees, dan beteken dit dat ons nodig het medegelowiges, jonger mense of jonk in die geloof te mentor. Vir hulle nie net in woorde nie, maar in die manier waarop ons lewe. Die interessante gedeelte in die woordjie word twee maal in hierdie verse eintlik gebruik, is die onderdanigheid van Titus 2 vers 4 tot 5. Dis half altyd die groot stoet en vroue moet aan mans onderdanig wees. Maar weet julle, dit word in konteks geskryf. En daai konteks is baie belangrik, en as jy dit nie reg verstaan nie, gaan jy dink ons werk hier met 'n baas-klaas verhouding. En dit was glad nie so nie. Ons moet verstaan in die Grieks-Romeinse era waar binne Paulus hierso skryf, was die huishouding 'n fundamentele sosiale eenheid. En in die man was dit was 'n patriargale stelsel met die man aan die gesag gehad, en in daardie tyd was die vrouens minder belangrik en was hulle om die sosiale orde te handhaaf, moes hulle onderdanigheid wees. En dan as ons kyk na Jesus en sy oproep, dan word gelowiges geroep om kontra-kulturele lewens te leef, om kontra die kultuur te leef, maar ook so te leef dat jy nie kultuur aanstoot neem en jou boodskap versleg word. Daarom moet hy sê, sodat die boodskap van God nie belaster sal word nie, dat hy openheid het. Want julle, die feit as ons die Bybel in sy konteks lees, sien ons sterk vrouens, geestelike vrouens, hoofleiers van huiskerke, dink aan Euodia, dan werk dit, dan verstaan 'n ou dat onderdanigheid het 'n versekerde konteks. Bybelse onderdanigheid natuurlik is gewortel in Efesiërs 5 vers 20-21 wat sê dat man en vrou moet uit wederzijdse respek en liefde aan Christus aan mekaar onderdanig wees. So ons kry hierdie opdrag. So verstaan julle hoe maklik is dit om 'n teksvers te vat en 'n leer daaroor te maak en dan op die ou einde heeltemal, ek wil amper sê, verkeerd te gaan oor dit wat daar probeer gesê word. Die praktiese implikasie natuurlik is dat wanneer ons in Efesiërs 5 oplees dat die man die geestelike hoof van die vrou is, soos wat Jesus die hoof van die kerk is, dat dis die voorbeeld wat daar gebruik word, moet ons dan ook bely as dit die waarheid is, dan versaak baie mans hulle rolle om geestelike leiding te gee.
En vrouwens moes daai leiding al baie keer opneem. En ons moet die volgende generasie leer dat jong manne hulle verantwoordelikheid kan opneem. En is nie dat dan Petrus ouers praat in Titus 2 vers 6 om te sê vermaan ook die jong mans in alle opsigte verstandig op te tree. Jong manne word aangemoedig om selfbeheersing uit te oefen. Julle weet maar julle wees die grootste risikogroep wanneer dit by korttermynversekering kom. Wie wil 'n kans maak? Manne, my jong manne, julle moet sien toe my kinders nou nog twee van hulle is nou nog op my naam wil ek net sê is dat nog nie self heeltemal vir self sorg nie. Maar toe die oudste twee hulle lisensies gekry het, was my jong man, my oudste seun erger gepenaliseer as my oudste dogter. Want hulle is jong en hulle is sterk en hulle is soos wilde perde wat ingehou word. En dan kom Paulus en sê vir Titus, hierdie jong manne moet jy met mooi selfbeheersing leer om verstandig te wees. En reg om wys op te tree. En al hulle dit gaan sien en kan doen is wanneer ouer manne vir hulle die voorbeeld stel. Dan lees ons dat Paulus skuif die toneel waar hy nou gesê het, dis wat die jong mense en die ou mense moet doen. Dan skuif hy sy fokus op Titus self as die leraar. En dan sê hy daar in vers 7 en 8, toon jou alles 'n voorbeeld van goeie werke. Toon in die leer reinheid van beskouing, waardigheid, gesonde en onberispelike prediking, sodat die teenstander beskaam, dit is die ou vertaling wat ek nou lees, beskaam kan staan, omdat hy niks sleg van ons te sê het. Dit is met 'n goeie rolmodel wees, nie net wat hy sê nie, maar ook in wat hy leef en hy moet met waardigheid kan leer. En daarom ek sit altyd en dink aan onderwysers. Onderwysers kan kinders maak of breek. Want onderwysers kan iets sê, hulle kan kennis oordra, maar hulle dade kan soms kinders breek. En baie van ons wonde as groot mense is as kinders deur onderwysers vir ons ek kan besê aangedoen. En dan het jy 'n lang pad van genesing in te staan. Maar hy laaste sinnetjie is so belangrik dat hy skuif die fokus na die gelowiges in die kerkleiers en sê ons moet voorbeeldige lewens leef en seker maak dat ons dade en ons woorde, met ander woorde dit wat ons geestelik as ons identiteit beskou, dat ons dit weerspieël in ons daaglikse praktyk. Hy sê in vers 19 vir Titus, leef met integriteit. Hierdie kom ek kan op sê die gekwalifiseerde onderdanigheid, ook hierso slawe met hulle alles aan hulle eienaars onderdanig is en dit tevrede stel. Nie teë praat nie, nie steel nie, maar toon dat alle betroubaarheid goed is. En dan hierdie mooi sinnetjie wat ek dink die kruks van die lewe gedeelte is, sodat hulle in alles die leer van God ons verlossing losser aantreklik gaan maak. Deel van die Grieks-Romeinse tyd was slawe gewees. En dat ons het laasweek gepraat oor Onesimus wat as slaaf jy moes terugkom by Filemon en dat hy ons soos 'n broer moes aanvaar. Kan julle sien die kontrak wat se rede waar is wat 'n gelowige moet hê? Want die slaaf wat die grootste laaste dienskneg was, wat onder Paulus se leer tot bekering kom, word teruggestuur na sy baas en sê, en dan skryf Paulus vir sy baas Filemon, ontvang hom soos 'n broer in Christus. Julle, dit moet 'n baie moeilike ding gewees het in die kultuur van daardie dag om te doen. Ons is nou betrokke by Watervoort gemeente soos wat julle weet. En my grootste uitdaging is om te kyk hoe kan ek geestelik die werkers en die boere by mekaar uitkry. Ek weet net nie letterlik hoe nie.
dat hulle hulle soos broers kan aanvaar, want hulle sukkel met alkohol misbruik en dwelms agter en 'n klomp sulke goeders. En so vir die boere is hulle werk is al wat sleg is. Op 'n maandag is hulle niks werk nie, want hulle is almal lank gedrink. En tog word daar nie in hulle geestelik ingebou nie. En as ons kyk na wat Christus sê oor die mensdom, is selfs 'n daai werker met sy alkoholprobleem net so gelief in die Here se oë. En as niemand vir hulle gaan omgee en vir hulle die evangelie so gaan aanbied dat dit vir hulle aantreklik is, gaan hulle ook nêrens kom. En dis die goed waarmee ek stoel. Hoe kry jy mense dit in die harte in? En ek weet dis deel van die werk van die Heilige Gees. Dat daardie mense ook gesien word as kosbaar in die oë van die Here. Ons moet met integriteit kan leef. Ek wil eintlik afsluit deur te vra. In terme van die laaste sinnetjie van vers 10. Maak jou lewe die leer van Christus aantreklik. Maak die manier waarop jy prakties lewe. Maak dit die leer van Christus en maak dit evangelie aantreklik van iemand. As ons kyk, kom ons wees prakties. Kom ons kyk wat sê Titus eintlik prakties oor hoe leef ons dan getrou aan ons geloofsidentiteit. Dink ek Titus sê vir ons vier dinge. Hy sê vir ons hou jou by die gesonde leer. Hou jou met die in diepte met die skrif besig. Maak seker dat jy die oortuigings en die leringe wat jy self glo dat dit Bybels gefundeer is. Partykeer julle ek het iemand geken, hy's nou oorlede. Hy het sekere goed geglo, mooi Christen, maar het sekere goed geglo wat nie Bybels was nie. En wat my hart sê, ek kon nooit anders te oortuig nie. Sy perspektief was sy perspektief en hy was onoortuigbaar. So maak seker dat dit wat jy glo oor Christus Bybels gefundeerd is. Die tweede ding wat hy sê, stel die voorbeeld. Of jy nou oud of jonk is, manlik of vroulik is, streef daarna om die deugde te vertoon wat Christus se karakter weerspieël in hierdie wêreld. Dan nommer 3, wees mentors. Ouer mense moet jonger mense mentor. Jy moet wysheid en leiding gelei. En dan die laaste een wat miskien weer eens die kruks is, die laaste vers. Leef met integriteit. Julle, ek dink dis waar ons soms die toets doen. Ons leef nie altyd met integriteit nie. Ek het 'n vriend, 'n mooi gelowige, wat sê hy weier om gelowiges sake te doen, besigheidsmense. Hy sê want gelowiges wil altyd als verniet hê en jy kan hulle nie vertrou nie. Dis 'n gelowige wat so praat. En dink ek, hoe seer moes hy nie op een of ander, want dis 'n verskriklike veralgemeen, maar hoe seer moes hy nie al gekry het deur gelowiges wat nie met integriteit geleef het nie. Dat hy eerder kans gee om die wêreld sake te doen. Want daar verwag hy om bevark te word of wat ook al. En daarom het ons so 'n groot ding om te sê. Ek dink dit is so 'n belangrike opdrag om te sê. Mag ons lewe getrou aan ons geloofsidentiteit. Mag ons as gemeente hierdie deugde beginsels beliggaam op 'n manier en leef op 'n manier wat getrou is aan die voorbeeld wat Jesus gestel het, sodat ons getrou kan leef aan wie ons is. Volgelinge van die Here Jesus Christus. Amen. Kom ons bid saam. Here, dis soms net so maklik om in 'n onbewaakte oomblik op te tree en ek teleurgesteld te wees in jouself wanneer jy nie jou lewe as 'n gelowige dat jy nie daarmee Jesus aantreklik vir iemand anders te gemaak het nie. Here, maar die beste manier om dit te oorkom
is om die Gees te vertrou om ons te help, dat ons mense van onbesproke integriteit sal wees, dat ons getrou sal wees aan dit wat ons sê ons is, volgelinge van die Here Jesus Christus. Here, wanneer ons so na hierdie paar verse in Titus kyk, vergewe ons daar waar ons nie slaag gaan nie, maar lei ons dat ons beter sal doen, dat ons sal leer, dat ons 'n voorbeeld sal stel, dat ons sal hou aan die gesonde leer, dat ons nie bang sal wees om jonger mense soms net in die geloof te mentor en te begelei nie. Help ons om in hierdie wêreld met integriteit te lewe, in Jesus se naam. Amen. Julle, kom ons van die seën van die Here geniet die res van die Sondag. Ons sal seker met die koffie wees, kuier lekker saam en die vier voetjies is nog besig. Maar kom ons ontvang die seën van die Here. Ons staan. Die Here sal vir julle seën en vir julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en vir julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan elkeen van julle sy vrede kom gee. Amen.